Goeiedag en baie welkom by vandag se oordeenking. Baie dankie dat jy ingeskakel het vandag om 'n bietjie saam met my te kuier en ook net so 'n bietjie saam met my na te dink. Een van die oudste vrae in die wêreld is die vraag: hoekom kom daar so dikwels slegte dinge oor ons pad? Hoekom gebeur daar soms slegte dinge met ons? Dit is seker een van die oudste vrae in die wêreld. Ons vra al hierdie vraag van die begin van ons bestaan af as mense op aarde. En in die antieke tyd het mense verskillende antwoorde op hierdie vraag gegee. Ek wonder wat sal jou antwoord op hierdie vraag wees? In die antieke tyd het mense gewoonlik een van twee antwoorde gegee. Hulle het gewoonlik gesê dit is of die bose of een of ander bose mag wat hierdie slegte dinge oor ons pad bring, of hulle het gesê dit is God of die gode wat ons as mense straf vir een of ander ding wat ons in die verlede fout gedoen het, of vir een of ander sonde wat ons gedoen het. So as jy hierdie vraag vir die antieke mense gevra het, sou hulle gesê het, dis of die bose wat hierdie swaar kry oor jou pad gebring het, of dis God of die gode wat jou straf vir sonde of vir een of ander slegte ding wat jy gedoen het, en dit is hoekom hierdie swaar kry oor jou pad gekom het. Nou hierdie vraag van hoekom kom daar soms swaar kry oor ons pad, is juis op die tafel in Lukas 13 van vers 1 af tot en met vers 9. In hierdie gedeelte is Jesus en sy disippels op pad na Jerusalem toe, en dan kom daar berig by Jesus en by die skare mense rondom Jesus uit van twee rampe wat op daardie stadium plaasgevind het. Die eerste ramp is Pontius Pilatus, die persoon wat later sy hande in onskuld sou was oor Jesus se kruisiging. Hy het Galileërs, mense wat uit die provinsie van Galilea uitkom, dit is nou Jesus se mense, want hy het in die provinsie Galilea groot geword het. Nou Pilatus het Galileërs laat doodmaak daar waar hulle besig was om hulle offerdiere te slag. Met ander woorde, Pilatus het mense laat doodmaak daar waar hulle besig was om hulle geloof uit te lewe. Dit was die eerste ramp wat plaasgevind het en waarvan Jesus en die skare berig gekry het. Die tweede ramp wat plaasgevind het en waarvan hulle berig gekry het, was die toring van Siloam wat 18 mense doodgeval het baie naby aan Jerusalem. En uit Jesus se reaksie uit op hierdie twee rampe kan ons agterkom dat die skare onder mekaar gepraat het en dat hulle gesê het dat hierdie 18 wat deur die toring doodgeval is en hierdie Galileërs wat doodgemaak is daar waar hulle offerdiere besig was om te slag, hulle is eintlik doodgemaak en hulle het eintlik dit gekry wat hulle verdien het. Want ergens as jy teruggaan op hulle pad, gaan jy agterkom dat hulle een of ander sonde gedoen het. En nou het die Here eintlik maar net gekom en hulle doodgemaak. So hulle het eintlik nou maar net hulle verdiende loon gekry vir die sonde wat hulle gedoen het. Of hulle het maar net hulle verdiende loon gekry vir die slegte en die bose ding wat hulle op 'n stadium ergens in hulle geskiedenis mee besig was. Eintlik, uit Jesus se reaksie uit kan ons amper half agterkom dat die skare onder mekaar gepraat het en gesê het, die Here het eintlik net gewag vir die 18 slegste mense om by mekaar te kom en toe uit die toring omgestoot, of die Here het maar net gewag vir die slegste mense om hulle offerdiere saam te slag en toe uit daai mense laat doodmaak. Maar Jesus sê dan nou, nee, die Here se hart werk nie so nie. Hy sê, dink julle nou daai Galileërs of daai 18 wat doodgeval is deur die toring is slegter mense as al die ander mense op aarde? En dan antwoord hy, allermins nie. En dan, om net sy antwoord nog 'n bietjie meer duidelikheid te gee, dan vertel hy 'n gelykenis. Nou dit is 'n gelykenis of 'n storie wat die mense van sy tyd baie goed sou geken het. En dit is die verhaal van die vyeboom of die gelykenis van die vyeboom. Ons sien dit ook op verskeie plekke in die Ou Testament dat hierdie vyeboom as 'n simbool gebruik word of as 'n tipe van 'n gelykenis gebruik word en vir mense vertel word. Nou Jesus begin die gelykenis soos wat hulle dit baie goed sou geken het. Daar was hierdie man wat 'n vyeboom gehad het of hierdie eienaar wat 'n vyeboom gehad het en hierdie vyeboom het nie vrugte gedra nie. En dan kom die eienaar van hierdie vyeboom by die tuinier en sê vir die tuinier, dis tyd dat hierdie vyeboom uitgeroei moet word. Hy moet uitgehaal word, want hierdie vyeboom dra nie vrugte nie. Nou tot op hierdie stadium sou die mense rondom Jesus gesê, ja, dit is hoe ons die gelykenis ken, dit maak nou nogal sin. Maar dan voeg Jesus ietsie by hierdie gelykenis by, wat die mense van daardie tyd totaal en al sou verstom en verbaas het.
Eindelijk draai Jesus hier die hele saak, hier die hele vraag wat ons nou aan die begin gevra het, op sy kop, dier hier die extra bijvoeging te maak by die gelijkenis. Hy sê, maar die tuinier het gesmeek by die eienaar, dat hy nie hier die boom moet uithaal nie. Hy gaan weer probeer om hier die boom mooi te verzorgen en water te gee en prachtig te verzorg, zodat hier die boom moontlik in die toekomst kan vrugte dra. Wanneer Jesus hier die gedeelte by die gelijkenis bijvoeg, sal die mense dadelijk hulle ore gespits het en eindelijk iets van God se hartklop gehoor het. Eindelijk hoor ons hier iets van een genadige tuinier. Een tuinier wat bereid is om die extra myl te loop om seker te maak dat hier die bome vrugte sal dra. Is dit daar die 18 mense se skuld dat die toring hulle omgeval het? Is dit daar die Galileërse skuld dat hulle doodgemaak is? Is dit die Here se straf vir daar die 18 en vir daar die Galileërs dat hulle uiteindelik doodgemaak is vir een of ander iets wat hulle fout gedoen het? Allermins nie, want hulle God is die genadige tuinier wat altyd bereid is om nog 'n stapie verder en nog 'n tree verder te gee en nog 'n bietjie meer te versorg en nog 'n bietjie water te gee om seker te maak dat sy vye bome vrugte sal dra. Daardie tuinier is ook my en jou God. Daardie genadige God is ook my en jou genadige God. En mag ek en jy vandag en vir die rest van ons lewe vanuit hierdie genade uit dankbare lewens gaan lewe. Mag die liefde wat ek en jy gaan uitlewe en die genade wat ons teenoor ander mense uitlewe alles getuienisse wees van die genade wat ek en jy eerste ontvang het by ons genadige tuinier, by ons genadige God. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelvader, baie dankie vir hierdie nuwe dag in ons lewens. Dankie dat ons dit kan begin deur herinner te word aan u genade en u liefde vir ons. En Vader, dankie dat u soos 'n genadige tuinier is, wat altyd bereid is om die extra myl te stap met ons, om vir ons water te gee wanneer ons dit nodig het, wanneer ons nie vrugte dra nie. En Vader, help ons dat ons allemaal bome sal word wat vrugte dra. Help ons om uit u genade uit te leef, Vader, dankbare lewens. Lewens wat getuig van u genade en u liefde vir ons. Gaan met ons in hierdie dag en in hierdie week wat voorlê, met dit wat ons alles moet doen, dat ons dit tot u eer en u verheerliking sal doen. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Nogmaals dankie dat jy vandag ingeskakel het en tot ons mekaar weer sien gaan in sy vrede.